Shalom geseëndes en baie welkom by hierdie spesiale uitsending van Menorah Tabernakel. My naam is Frik Weideman en wat 'n voorreg om vir die volgende paar dae tot en met die 16de Junie jou te gaan bedien met die woord van Skepper Lewende God. Weet jy kom noem ek kom Skepper Lewende God. Hy is die skepper van die hemel en die aarde en die volheid daarvan. En dan is hy lewend. Hy is lewendig. Hy is gister, vandag en môre dieselfde. En sy koningskap is tot in alle ewigheid. Die heerlikheid en die krag en die wysheid is by hom tot in alle ewigheid. So hy Skepper Lewende God. En God beteken hy is Elohim. Hy is aanbiddingswaardig. Hy is lofprysingswaardig. En daarom noem ek hom Skepper Lewende God. So dit gaan my voorreg wees om vir die volgende paar dae op 'n daaglikse basis jou te bedien met twee formate. Nommer 1, op al my kanale van Menorah Tabernakel of op die Frik Weideman groepe gaan ons jou bedien met 'n stemboodskap, want baie mense het uiteraard nie die genoegsame data om op YouTube te gaan of op Facebook te gaan nie, en daarom maak ons ook voorsiening vir hulle om hulle boodskappe deur te stuur op 'n stemformaat, dat hulle ook die boodskappe kan kry. Anders mis hulle uit. En ek wil nie dat ons mense moet uitmis nie. Ja, ek weet, dit is dubbel werk, maar dit is die moeite werd om ons mense te bedien. Want dan nie, ek is in 'n boerdery, en hierdie boerdery is mense, en ons moet saad plant aan mense se gees, en ek roep nou al, 'n magtige oes, dat ons getuienisse sal wees, vir meester Yeshua, nie net in Suid-Afrika nie, Jerusalem, Judea en die uithoeke van hierdie wêreld, dat ons sy getuienisse sal wees. So niemand mag uitmis nie. En dan bring ons die tweede formaat, is natuurlik op video formaat, soos wat ek het nou doen, en jy kan inskakel op YouTube, en mense, asseblief, subscribe sommer, teken sommer nou in op YouTube by Menorah Tabernakel, so dat jy nie 'n boodskap mis nie. So wanneer ons 'n boodskap uitstuur, dan kry jy sommer dadelik die kennisgewing en dan mis jy nie uit. Die mense, belangrik, ek glo vandag dat die woord is die waarheid en dat die woord is 'n realiteit in my en jou lewe en dat die woord het die krag om my en jou te laat transformeer ooreenkomstig die wil van Elohim. So mense, vir die doeleindes van hierdie boodskappe tussen nou en die 16de Junie gaan ek die woordjie Shavuot gebruik. Dit is natuurlik die Hebreëse woord vir die uitstort van Heilige Gees. Die Griekse benaming is natuurlik Pentecost, wat 50 beteken, met ander woorde 7x7 Shabbate, en die 50ste dag is die uitstort van die Heilige Gees, en dit staan ook bekend in baie Bybels as die Fees van Weke. So dis belangrik, en ek gaan nou daarby kom om te verduidelik, maar waar kom die Fees van Weke vandaan? So mense, dis my regtige voorreg om jou te kan bedien, veral in terme van voorbereiding vir hierdie baie belangrike fees wat voorlê. Ek noem dit natuurlik ook 'n afspraak of 'n vasgestelde tyd, wanneer ek die woord lees in Genesis hoofstuk 1 vanaf vers 14, sê die woord dat is Vader se seisoene. Nou daai seisoene in Hebreëus beteken dit moedim. Nou moedim beteken Vader se feeste, sy afsprake, sy vasgestelde tye. En dat ek en jy dit nie sal mis nie. Wanneer ek en jy dan 'n volger is van meester Yeshua, mense, dan doen ons hierdie goed. Ons volg dit, want as dink jy daaraan, as jy Pesach, die bloed van die lam, dan ongesuurde brode, die opstanding en Shavuot. Al vier feeste is reeds vervul. In wie? In meester Yeshua. Die volgende drie wat gaan oorbly. Mense, is natuurlik Yom Teruah, die blaas van die trompette, dan die volgende feeste te Day of Atonement, of met ander woorde Yom Kippur, en natuurlik die laaste een is Tabernakel. So Yom Teruah, die blaas van die trompette, kom meester Yeshua as die bruidegom sy bruid haal, en dan vind die oordeel plaas, alhoewel die versoensdag vind plaas. Hy kom na die volger toe, hulle wat volhard tot die einde, en hy kom beoordeel hulle, maar die wêreld oordeel hy, en dan natuurlik die Feast of Tabernacles of Sukkot of die Loofhuttefees, is waar ek en jy Openbaring 22 baie sê, en die gees sê kom, en die bruid sê kom na die bruilof van die lam. Kan jy sien hoe belangrik is? En alles, al sewe mense word gemanifesteer in meester Yeshua. Ek het natuurlik ook my Menorah hierso met al die feeste. Ek het natuurlik die Pesach, ongesuurde brode, die eerste vrug, en Shavuot. Ons gaan vandag spesifiek praat oor Shavuot. Nou Shavuot is deel van die Pesach feeste. Met ander woorde, hier is ons bevry uit Egipte, ons is gewas deur die bloed van die lam, en natuurlik ongesuurde brode is waar meester Yeshua, hy het nie sonde gehad nie, hy het sonde op hom geneem, en hy is in die buik van die aarde vir 3 dae en 3 nagte. Hy het opgestaan as die eerste vrug, en 3 maande later, mense, of in die derde maand althans, is die uitstort van die Heilige Gees, of die ontmoeting van die volk op die berg
Sinai. So vir die volgende paar dae gaan ons met jou gesels oor die belangrikheid van Shavuot. Ons gaan met jou praat oor die openbaring van Shavuot. Ons gaan met jou praat oor die karakterbou. Hoe bou ek my karakter vir die volgende paar dae in terme van Shavuot? Ons gaan met jou praat oor die skaduwees van die Ou Testament na die Nuwe Testament toe en wat dit vandag beteken in my en jou lewe. En wat hierna moet gebeur. Mense, ek en jy moet 'n getuienis wees. Ons moet in die ritme wandel van Vader. Ons moet in die openbarings wandel van sy woord en van die inspraak van sy Heilige Gees. So dis my belangrik dat jy sal kennis neem van hierdie belangrike voorbereiding voor die uitstort van die Heilige Gees, wat gaan plaasvind natuurlik op die 16de Junie. So die woordjie Shavuot beteken eintlik, dis die meervoudsvorm van weke, en Shavuot is week, Shavuot is weke, dis ook moet bekend staan as die fees van weke. Mense, in Levitikus 23, baie belangrik, baie mense, kan ek maar vir jou in Engels sê, skip Levitikus, ja, dis te vol reels, en dit is dit, en dit is dat, kan ek gou vir jou sê, dis een van die mees belangrikste boeke in jou totale Bybel. Hier leer het jou, dat jy nie tattoos op jou liggaam mag sit nie. Hier leer het jou, wat jy mag eet, en nie mag eet nie. Hier leer het jou, hoe jy jou vrou moet behandel, en jou man moet behandel, hoe jy met jou kinders groot maak. Hier is my belangrik, dat ek en jy opreg sal wandel, in terme van die opdrag van Elohim. Hoe kan ek en jy sê, ons is volgers van meester Yeshua, maar ons doen dit wat in teenstrijdig is met sy woord, dan is ons nie volgers nie. Lees gesaam met my asseblief 'n belangrike gedeelte in die boek van Levitikus, hoofstuk 23 van vers 15 tot 16. Ek lees vir jou in my vertaling, baie mense vra, Frik, wat 'n vertaling gebruik jy? Mense, ek het 'n paar vertalings. My vertaling is die 33-53 vertaling. Ek het natuurlik ook 'n skrifvertaling, maar my fondasiewoord is uiteraard my 33-53 vertaling. En wanneer ek die woord lees en wanneer daar staan Here, dan verander my gedagtes dit in 'n splitsekonde na Elohim, of meester Yeshua, of die Messias, jy weet iets in die lyn. So ek het nie snaakse Bybels nie, ek het die Bybel wat jy het, die 33-53 vertaling. So mense, dit is belangrik dat ek en jy sal kennis neem van hierdie belangrike fees, hoor mooi, wat 'n opdrag is vir my en vir jou, as ons volgers is van meester Yeshua. Dit is belangrik dat ons ook in hierdie periode van dienste vir jou gaan wys. Hoe raak van die woord in terme van die oud in die nuut? En dit gaan net weer eens kwalifiseer, dat jy met die Ou Testament verstaan om die Nuwe Testament korrek te interpreteer. So mense, ek is baie bly jy is ingeskakel. Levitikus 23 van vers 15. Die woord van die lewende God sê die volgende. Hy sê, dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, van die dag af as julle die beweegoffer bring, 7 volle weke moet dit wees. Met andere woorde, 7 Sabbate na wat? Na die opstanding. So wanneer het meester Yeshua opgestaan? Hy het opgestaan in die periode van ongesuurde brode. Hy het opgestaan op hierdie spesifieke dag. En precies 50 dae na daai spesifieke dag, ek gaan nou daarby kom, is die uitstort van die Heilige Gees. Anders 7 maal 7 Sabbate. Wat beteken 7? Dit beteken volmaak. Vers 16. Tot die dag na die 7de Sabbat moet julle 50 dae tel. Dan moet julle 'n nuwe spysoffer aan Yahweh, julle Elohim, bring. So dit gaan oor die uitstort van die Heilige Gees. En mense, baie belangrik dat jy sal kennis neem. Kom, ek vra jou gou 'n vraag. En ek het die vraag al gevra. Elohim gee die opdrag aan Moses en Aaron. Hulle moet na Farao toe gaan en sê, Farao, let my people go. Where to? Na die Promised Land? Nee. Hy moet inkom sodat hulle hom kan ontmoet wat die beloftegewer is van die belofte land. Sodat hulle wanneer hulle dan by die berg Sinai kom, dat daar 'n ooreenkoms kan plaasvind, dat daar 'n kontrak kan plaasvind, 'n ketuba, 'n huweliksooreenkoms, sodat die bruidegom, die bruid, kan lei na die beloofde land. Presies waar ons nou is. Mense, die koninkryk van Elohim het naby gekom, bekeer julle. Nou, daai koninkryk van Elohim is uiteraard die beloofde land, dat ons nou al in die koninkryk kan wandel, so wanneer dit realiseer eendag, dan weet ek en jy moes nou waaroor dit gaan. So dis hoekom hy ons inlei. So, waaroor gaan hierdie fees? Hierdie fees gaan oor 'n oesfees, dit gaan oor 'n pelgrimsfees. Nou die oesfees gaan oor die harvest, en daai harvest moet ek en jy is die oes,
En ons moet opkom van weer die woord wat saad is, is onverganklike saad wat in my en jou tabernakel geplant is. En daai onverganklike saad moet 'n beweegoffer wees voor die aangesig van Elohim. So elke dag wanneer jy opstaan tot wanneer jy gaan slaap, moet ek en jy 'n beweegoffer wees. Ons moet 'n graanoffer wees voor die aangesig van Skepper lewende God. En mense, dit is ook 'n pelgrimsfees. Met ander woorde, die woord is baie duidelik in die boek van Deuteronomium hoofstuk 16, dat hy sê 3 keer 'n jaar, en ek gaan dit nou vir jou lees, moet ons by 'n plek kom wat Elohim vir ons aanwys, dat ons hom daar kan eer en verheerlik 3 keer 'n jaar. Nou 3 keer 'n jaar is belangrik op al die 3 feeste. Dis afsprake van 7 dae lank. Die heel eerste afspraak is natuurlik die fees van ongesuurde brode. Die tweede een is die fees van weke, dit is wat ons nou nader, met ander woorde Shavuot, en dan die derde een is later in die jaar. Mense, dit is dan die fees van Tabernakels of die Loofhutte fees, of in Hebreeus natuurlik die fees van Sukkot. En dit is belangrik dat ons herinner moet word oor hierdie periode van Shavuot, waar kom ons vandaan? Nou, Shavuot gaan oor 'n kontrak wat ons onderteken. Dit gaan oor 'n huwelik, dit gaan oor 'n verbond, dit gaan oor die gebooie. Nou die huwelikskontrak is, ek wil vir jou 'n Elohim wees, en jy moet vir my 'n volk wees. Ek gaan jou uit die wêreld uithaal, ek gaan jou uit Egipte land uithaal, ek gaan jou uit bondage uithaal, om jou daar uithaal, gaan ek met my bloed betaal. Ek gaan afstap van die hemel af, ek gaan vlees word, ek gaan onder julle woon, en ek gaan julle kom uitlei uit Egipte land, uit die huis van slawerny, en ek gaan julle Elohim wees, maar julle moet my volk wees, julle moet my vrou wees. En dis waaroor dit gaan. Nou kan hy nie met 'n vrou trou wat betrokke is met hoerery nie. Hy moet met 'n vrou trou wat gewas is, wat rein is, wat skoon is. Hy moet met 'n vrou trou wat niet is. Anders hy moet met 'n maag trou. En hy haal die volk uit Egipte land en hy lei hulle vir 3 dae, die derde dag toe kom hulle by die Skelsee. En kyk nou hoe mooi amazing is dit. Oor die periode van Pesach, sterf 'n lammetjie. En die bloed word in die deurposte gesmeer. Die volgende dag, die eerste dag, is die dag van ongesuurde brode, dis 'n heilige dag. Trek die volk uit. Hulle trek eintlik al, ja, die aand uit. Hulle trek toe uit waarheen? Na die see toe. En hulle kom by die see, dit vat hulle 3 dae lank om daarby uit te kom. En dan het 2.3 miljoen mense loop in die rigting van die see. En toe hulle daar kom, toe staan hulle voor die Skelsee. Maar kyk wat gebeur nou. Meester Yeshua word dag en datum op 'n folterpaal gekruisig op Golgotha op die 14de dag van Nisan, ooreenstemmend met Exodus hoofstuk 12. Die volgende dag is hy reeds in die graf. Vir hoe lank? 3 dae en 3 nagte. Hoe lank loop die volk uit Egipte tot by die Skelsee? 3 dae en 3 nagte. En hulle staan voor die Skelsee. En die see gaan oop en die volk stap droogvoets daardeur. En dit staan bekend as opstanding, net vanaf julle gewys op die menorah. So Pesach, die bloed van die lam. Hierdie fees is vir 7 dae. In hierdie periode van 7 dae vind daar 'n opstanding plaas. En hierdie eerste vrug, dis die eerste vrug. So Meester Yeshua is die eerste vrug wat uit die graf uit opgewek is vanweer die inspraak van die Heilige Gees. En dan in die derde maand, met ander woorde 50 dae na opstanding, 50 dae nadat hulle deur die Skelfsee geloop het, droogvoets, 50 dae, dag, datum en tyd, Exodus 19, eindig hulle op by die berg van Sinaï, die uitstort van die Heilige Gees, die gee van die Torah, die gee van die huweliksooreenkoms. Kan jy dit sien? En kyk gou mooi, in Jerusalem kom Meester Yeshua ingery op die 10de van die maand, op 'n donkie, vir 4 dae lank ondersoek hulle hom, die fariseërs en die sadduseërs, en hy word gekruisig op Pesach. Hy word op Pesach gekruisig, so voor Pesach ry hy in op die 10de van die dag. Op die 14de van die dag van Nisan word hy gekruisig. Hy is in die graf 3 dae en 3 nagte. Hy staan op as eerste vrug oor die periode van ongesuurde brode. Ongesuurde brode gaan ek 'n bietjie later in die week met jou behandel, dat ons moet oor die periode van Pesach en die periode van ongesuurde brode, moet ons seker maak die sonde moet uit ons lewens uitkom, en dit simboliseer ongesuurdheid, met ander woorde suurdeeg wat so sonde is. Maar 'n bietjie later gaan ek met jou die openbaring deel oor dat ons moet nou nuwe suurdeeg in ons hê, en hy praat juis met die fariseërs teen dit. So nou sterf Meester Yeshua op die 14de van die maand van Nisan.
Hy is vir 3 dae en 3 nagte in die buik van die aarde en hy staan op. En toe hy opstaan, presies 50 dae, is die uitstort van die Heilige Gees. Die volk stap vir 3 dae en 3 nagte tot by die Skelsee. Hulle stap deur die Skelsee. Toe hulle aan die kant uitkom, presies 50 dae na die Skelsee, kom hulle by die berg Sinai. Dag, datum en tyd. Kan jy sien hoe presies is Elohim? Lees gou saam met my die boek van Deuteronomium, hoofstuk 16. Ek lees vanaf vers 12. En jy moet daaraan dink dat jy 'n slaaf in Egipte was, en jy moet hierdie insettinge sorgvuldig hou. Halleluja. So dis 'n opdrag vir my en vir jou. Mense, net soos Pesach. Nou, Pesach het begin met die bloed van die lam. Kyk nou gou mooi, hoe werk Shavuot? Shavuot is die volmaaktheid, die volmaakte plan van Pesach. So Pesach is hierdie volk nog onder slavernij. Hulle is slawe. Hulle is in die wêreld. So nou moet hy hulle uitlei. Hy lei hulle uit deur wat? Wat bring bevryding? Die bloed van die lam. En hy vat hulle uit Egipte uit. Hy vat my en jou uit die wêreld uit, die bloed van die lam. Oomblik wanneer ek die bloed van die lam aanvaar wat my kom skoon was van my sonde en my ongeregtigheid, neem hy my uit hierdie wêreld uit. Dan het ek 'n periode waarin ek moet myself reflekteer om die suurdeeg uit my lewe uithaal. En dis waar die gees inkom van ongesuurde brode. En dan staan ek op as 'n nuwe skepping. Hoor mooi, toe hulle by die Skelfsee kom, word hulle gedoop. Hulle word gemikva. Hulle gaan deur die doopwater. Met ander woorde, dis die afwas van die wêreld. Dis die afwas van slavernij. Dis die afwas van Egipte. Dis die afwas van afgodery. Hy kan nie met sy volk trou as hulle nog betrokke is met hoedery, met afgodery nie. Hy doop hulle. Hy was hulle af in die Skelfsee. Want dis sy vrou. Dis sy bruid, dis sy volk. Halleluja. En ek gaan nou met jou deel hoe belangrik is hierdie. Dis sy volk. En hy lei hulle 50 dae en hy leer hulle om hom te vertrou in 50 dae. Bitter water word soet, water hierdie rots, kwartelse man uit die hemel uit, wolkel om, vierkel om, hulle wen vir Amalek en 'n klomp dinge gebeur. En hy laat hulle karakter bou, dat hulle in hom sal glo as die bruidegom. Halleluja. En mense, 3 dae voor die tyd, hulle kom by Exodus 19, en Moses sê vir hulle ouens, julle moet julle klere gaan was, julle moet julle rein hou, julle moet streef na heiligmaking, kom in gereedheid, want vroeg die môre van die 3de dag, gaan Elohim afstap voor die oë van sy volk, en julle gaan hom sien, en julle gaan hom beleef en ervaar, en dan moet julle gereed wees, en dan gaan hy met ons sy ketuba hanteer. Nou die ketuba is die huweliksooreenkoms, dis die Torah. Dis die lewensinstruksies, hoe om te leef om Abba te behaag. Hoe om te leef om meester Yeshua te behaag. Dis hoekom Yeshua sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Ek is lief vir jou, jy is my bruid, ek is die bruidegom. En op die fees van Yom Teruah gaan die bruidegom sy bruid kom haal. En Shavuot is die eienskappe van die bruidskap. Ek is gewas deur die bloed van die lam. Ek het my sondes, ek het die suurdeeg uitgehaal, met ander woorde ek streef na heiligmaking en ek streef na bruidskap en ek staan op, ek is gemikva, ek het gesterf as die ou mens in die watergraf, dis hoekom die doop so belangrik is. Daar bestaan nie 'n ding van kinderdoop nie. Jy word gedoop wanneer jy hier die besluit neem om te sê ek is bereid om te sterwe, ek gaan deur die doopwater, ek sterf gelykvormig aan meester Yeshua en ek staan op uit die watergraf gelykvormig aan sy opstanding. Halleluja! En nou is ek reg vir die uitstort van die Heilige Gees in die Shavuot. Shavuot is natuurlik my lekker naby woordjie aan Teshuvah. Nou Teshuvah beteken bekeer julle. Bekeer julle want Shavuot is op pad. Halleluja. En nou moet jy shama. En te shama beteken luister na die woord. Luister na die woord en doen die woord. Och, mense, ek is baie opgewonde oor dit. So, Shavuot is natuurlik die laaste fees wat verband hou met Pesach. So, Pesach, ongesuurde brode, eerste vrug en Shavuot is alles vervolmaak in meester Yeshua. Alles. En jy sien hoe belangrik is dit? En hier kom die beloftes wat Vader maak. Hy bring die belofte aan sy bruid. Hy sê, ek gaan die volgende vir julle doen. Nommer 1, skryf gou neer. Hy sê, nommer 1, ek sal jou verlos van slavernij.
in 2024, ek sal jou uithaal uit hierdie wêreld uit. Ek sal jou uithaal uit die vloek van sonde. Ek sal jou uithaal uit Egipte uit, uit bondage. Ek gaan jou uithaal uit waar jy beperk word en waar jy verhinder word. Nommer 1, ek gaan jou uithaal. Nommer 2, ek sal jou bevry. Ek sal bevryding met jou bring. Wat bring bevryding? Sy woord. Want sy woord is 'n tweesnyende swaard. Nommer 3, jy sal my volk wees, in ander woorde, jy sal my bruid wees. Hierdie is wat 'n man doen aan sy vrou. Hierdie is wat 'n Elohim doen, 'n God doen aan sy volk. Hy sê, ek wil vir jou 'n Elohim wees, en jy moet my volk wees. Nommer 4, en ek sal jou inlei in die beloofde land, wat ek aan Abraham, Isaac en Jakob beloof het, en jy sal die land in besit neem. Daar is die 4 belangrike eienskappe van Shavuot. Het gaan alles oor huwelik. In ander woorde, op Shavuot, waar hy gekom het en hy het vir ons die Torah gegee, hy het vir ons die 10 gebooie gegee, daar is die huwelikskontrak. Dis die kontrak tussen my en hom, dis die verbond. Ons staan in 'n verbond met hom. Ek en jy is die vrou. En in Exodus hoofstuk 19, ek gaan dit soms soen toe blaai, maar Exodus hoofstuk 19 van vers 8, sê die woord, hy sê, en toe die volk hoor nadat Moses met hulle gepraat het, toe sê die volk soos een man, ja, ons sal alles doen wat Elohim met ons bespreek het. En dis die antwoord, ja, ek sal met hom trou. Ek is klaar met Egipte, die bloed het my skoon gewas. Ek is deur die graf, want ek word 3 dae en 3 nagte. Ek is deur die skelfsee, ek is gedoop, ek is gemikva, slavernij is afgewas, sondes afgewas, afgoderij is afgewas, en nou staan ek voor Shavuot, en nou is dit die uitstort, en nou is dit die kontrak wat ek moet teken, en dit kom op 2 kliptafels. Dit is op die berg Sinai. In die bovertrek in Handelinge 2, kom daar 'n beter verbond. Dit is nou nie meer op kliptafels nie, maar dit is nou in my hart. En nou word my hart besny, want ek het nou 'n ek wil hart om hom te dien in gees en in waarheid. Dit gebeur oor die ooreenstemmende periode as wat het gebeur het, mense op die berg Sinai, dag, datum en tyd. Dis wat my so belangrik is om hierdie paar dae met jou te spandeer, sodat jy die belangrikheid daarvan kan snap. En mense, dis belangrik dat jy sal verstaan dat vanaf die eerste vrug, vanaf hulle uit is uit die skelfsee, tot en met Shavuot, 50 dae, vanaf meester Yeshua uit die graf uit opgestaan het, 40 dae, verskyn aan die disippels. Hy sê, van ouwens gaan wacht vir my in die bovertrek, vir hoe lang? Vir 10 dae. Na die 10de dag uitstort van die Heilige Gees, en die atmosfeer is precies dieselfde as wat het was met Shavuot. Met ander woorde, met die gee van die Torah, met die gee van die lewensinstruksies. Dit is precies dieselfde. Maar is beter nou, want onthou dit, ek het nou 'n Heilige Gees. Ek wil gees vir julle lees in die boek van Jeremia. Jeremia hoofstuk 31. Hoor hoe belangrik is hierdie gedeelte. En hy sê, kyk daar kom daar, vers 31 van 31. Kyk daar kom daar, spreek Yahweh, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Nie soos die verbond wat ek met my vaders gesluit het, toe ek Egipte land uit gekom het nie. Hulle was almal besny, maar hulle almal het droog gemaak. Maar 'n nuwe verbond gaan ek hulle gee. Vers 33, maar dit is die verbond wat ek na die dag met die huis van Israel sal sluit. Spreek Yahweh, ek gee my wet in hulle binneste, en ek skryf het op hulle hart, en ek sal vir hulle Elohim wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Och mense, ek wil het gauw met jou deel in die boek van Esegiel, hoofstuk 36. So wat doen die Heilige Gees nou? Wat doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees herinner my om te wandel in hierdie ketuba, om te wandel in hierdie ooreenkoms, in hierdie huweliksooreenkoms. Hoor dat sy in Esegiel 36 vers 26, hy sê, en ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste, en ek sal die hart van klip, wat hardnekkig was, wat nie wil verander nie, wat nie my gebooie wil wandel nie, wat het verwerp, wat my Shabbate verwerp, wat my gebooie verwerp, hulle sê dis Joods, hulle sê dis Israelies, hulle sê dit is Hebrew roots, hulle sê al hierdie dinge, ek sal vir julle hart van klip uithaal, en julle hart van vlees gee. Vers 27, en ek sal my gees in julle binneste gee, en ek sal maak dat julle in my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en dit doen. Jakobus 2 vers 22. Jakobus 2 vers 22, hy sê, geloof het werke.
So as jy sê ek is 'n volger van Meester Yeshua en jy het hom lief, dan sê Meester Yeshua, hy sê as jy my lief het, bewaar my gebooie. Jakobus 22 vers 26, ek is jammer. Geloof sonder werke is dood. Halleluja. So op Shavuot is hierdie vir my belangrik om dit vandag met jou te deel. Mense, Shavuot is die gee van die Torah op die berg Sinai. Dit is die instruksies, dis die gebooie, dis die huweliksooreenkoms en op Shavuot in Handelinge 2 met die uitstort van die Heilige Gees in die bovertrek. Baie belangrik. Mense, gee hy ons sy ruach om deur hierdie tabernakel te werk, om 'n getuie vir hom te wees in die uithoeke van hierdie wêreld. Jy het gebeur daai dag. Op daai dag, dis 'n pelgrimsfees, ek het dit in die begin gesê. Kom daar hordes mense bymekaar en ek wil dit gou vir jou lees. Daar kom hordes mense bymekaar, want dis 'n opdrag gewees. En hierdie hordes mense is van alle nale volke, alle nasies volke en tale. Ek is jammer. Alle nasies volke en tale. Hulle het verskillende dialekte gehad, hulle was van ander nasies gewees, maar hulle was volgers gewees en hulle kom in Jerusalem. En met die uitstort van die Heilige Gees het elke persoon wat daar was, wat van 'n ander land af gekom het, het in sy taal, in sy dialek, het hy gehoor die openbaarmaking van Meester Yeshua. Want Meester Yeshua het gesê, hy sê, ek stuur julle my Heilige Gees om julle alles te leer wat ek julle geleer het. Dis 'n pelgrimsfees. Deuteronomium 16 vers 16. Hy sê, 3 maal 'n jaar moet al jou manne voor die aangesig van Yahweh jou Elohim verskyn op die plek wat ek sal uitkies, op die fees van ongesuurde brode, op die fees van weke Shavuot en op die fees van die Hittefees, en hulle mag nie met leë hande voor die aangesig van Elohim verskyn. Met ander woorde, hulle het 'n spesiale offerande gebring, hulle het 'n spesiale gee kom gee vir Elohim omdat hy met hulle was. En op hierdie periode van Shavuot, mense, is ooreenstemmend met Exodus 19 en 20. Handelinge hoofstuk 2. So as jy net Handelinge 2 lees en jy weet nie waar dit vandaan kom nie, mense, dan gaan jy die verkeerde interpretasie verstaan. As jy uiteraard die feeste nie verstaan nie, die afsprake nie verstaan nie, gaan jy natuurlik 'n groter fout maak. So ons is gewas deur die bloed van die lam. Ongesuurde brood is 'n 7-dag fees, ek het dit so pas vir jou gelees in Deuteronomium 16 vers 16. Hier moet ek en jy die gemors uit my lewe uithaal, kry die suurdeeg uit, ons staan op as 'n nuwe skepping. Die gees van die lewende God word op my vaardig. Met ander woorde, dis die eienskappe van bruid. Dis hoe die bruid moet lyk. En dan is dit die uitstort van die Heilige Gees, dit is op Shavuot, dis die ooreenkoms, die huweliksooreenkoms. En wanneer ons dit het, 4 maande later, 4 maande is die simboolwater van die Messias, kom die Messias sy bruid haal, hy is die bruidegom met die blaas van die trompette, en dan 10 dae later is dit die versoensdag, dis Yom Kippur, hierso word ek en jy beoordeel of ons word geoordeel, en dan Sukkot, die bruilof van die lam. As jy dit nie verstaan nie, en jy verstaan nie die feeste of die vasgestelde tye nie, is jy uit ritme uit met Vader se hartklop. En wat kan ek doen in hierdie periode van Shavuot? Ons is nou in voorbereiding van Shavuot. So wat kan ek doen? Ek dink is belangrik dat jy skrifte sal memoriseer aangaande Heilige Gees in jou lewe. Dit is belangrik dat jy dit sal hanteer. Byvoorbeeld Vader sê, hy sê julle kan my nie in die gees. Julle moet my in die gees behaag, ekskuus. So sonder die gees kan julle my nie behaag nie. Aanbid hom in die gees. Gaan kyk in jou woord, gaan doen 'n ondersoek, be a noble student en gaan studeer die woord dat jy sien wat is die inspraak van die Heilige Gees in my lewe. Nommer 2. Ek word geleer dat met Shavuot dat ek moet 'n getuie wees. Handelinge 2, hier moet my getuies wees in Jerusalem, in Judea en die uithoeke van hierdie wêreld en Samaria, en julle moet my getuies wees. Met ander woorde, gaan vertel vir iemand, jy kom uit Egipte uit. Gaan vertel vir iemand jy's gewas deur die bloed van die lam. Gaan sê vir mense, ek stap in 'n pad van reiniging, van heiligmaking en bruidskap. Nie omdat ek great is nie. Dis sy genade op my, want sy gees herinner my om te wandel in sy weë en sy verordeninge. So dis wat jy moet doen oor hierdie periode. En dan iets wat jy lekkers kan doen oor hierdie periode is natuurlik om vir iemand wat behoeftig is te gaan help. En dis hoekom dit belangrik is om ook die boek van Rut te lees in hierdie tydperk. En daai vir Rut is waar Rut inbeweeg het. Sy was 'n Moabitiese vrou gewees, en hy word totaal verwyder van die erfenis van Abraham, totaal verwyder, sy was 'n Moabiet. En sy kom op Boas se grond
En die gebruik was gewees, die vier hoeke van jou plaas mag jy nie oes nie, sodat die arme mense koringare daar kan kom optel. En dis wat Rut gedoen het. En Rut het natuurlik nader en nader en nader gekom aan Boas en later is hulle getroud. En hierdie Moabitiese vrou is deel van die volk, sy is deel van die covenant. Inteendeel, in so mate dat meester Yeshua se geslagsregister gaan tot en met, gaan verder as Rut, maar dit is ook deel van Rut. So dis belangrik, so die vier hoeke was dan nie geoes nie om vir die armes dan te voorsien. So gaan hierdie week uit. En gaan kyk watter mense is behoeftig en gaan ondersteun daar en gaan help daar. Dis wat jy kan doen in hierdie periode. En dan baie belangrik, wat kan ek eet? Jy kan normaal eet, maar as jy wil, dis wat ons gaan doen. Ons eet so 'n bietjie lekker melk of melkprodukte. Soos dairy, soos 'n lekker roomysie of dairy, 'n kaaskoekie of wat ook al. En dit laat my dink, hy het ons ingelei vanweë sy genade, sy gees is op ons uitgestort. Hy lei ons in die volheid van Elohim. En ons leef nou in die land van melk en heuning. So melkprodukte, so 'n lekker melkie, melktertjie en 'n kaaskoekie of wat ook al die geval mag wees. En dan eet ons roomys, dit verteenwoordig die melk. Sê Abba, dankie. As jy 'n roomysie so lekker sê, Vader, dankie vir die land van melk en heuning. En dan natuurlik brood. Daar's natuurlik twee brode, die beweegoffer, die graanoes. Ons eet die brood uit die hemel uit. Hy het ons voorsien vir 50 dae. Het hy vir ons brood uit die hemel uit gegee. Hy het ons gevoed in elke area van ons lewens. Hy is die brood van die ewige lewe wat uit die hemel uit neergedaal het. En natuurlik heuning is deel van ons dieet oor hierdie periode, want sy Torah, sy Ketuba, sy huweliksooreenkoms, wanneer ek dit lees, wanneer ek dit bepeins, dan is dit soos heuning vir my verhemelte. So heuning is absoluut deel van heuning. Die woord sê die heuning is soet soos die woord vir my siel. So is heuning dan. So mense, baie dankie dat jy ingeskakel was by hierdie uitsending. Dis 'n spesiale uitsending van Menorah Tabernakel. Ek gaan met jou deurloop en praat tot en met die 16de Junie met baie openbarings. So mense, bly asseblief ingeskakel by die kanale van Menorah Tabernakel. My naam is Frik Weideman. Ek groet jou dan op hierdie eerste dag van voorbereiding. Mag jy 'n wonderlike dag geniet en mag die vrede van Skepper Lewende God met elkeen wees. Tot ons weer gesels, tot 'n volgende keer. Shalom.